Ons Suid-Afrikaners hou daarvan om lekker te eet en lekker saam te kuier. En ja, baie van hierdie voorregte kan ons nou op hierdie oomblik nie uitvoer nie. Baie van ons het verwacht 2021 gaan vir ons weer sommer weer nuwe ruimtes gee, nuwe geleenthede skep en baie van ons beleef dat ons maar net weer teruggehou word en dat ons nie graag kan doen wat ons wil nie, dat al ons planne eintlik weer een kant toe geskuif moet word, dat ons moet wag en sien en dit maak mense regtig moedeloos. Maar in begin van 2021 is daar een baie besondere tekst in Nehemia hoofstuk 8 waarin hulle saamkom as volk van die Here om feest te vier. Die tempel is herbou, die stadse mure is weer herstel en Nehemia kan hierdie stad weer opbou. Maar daar lê nog swaar kry voor, daar lê nog moeilike tye voor. Vir 12 jaar sal Nehemia as goewerneur in hierdie stad besig wees en werk voordat hy teruggaan na Persie toe. Maar ook in hierdie tyd beleef hulle dat God tog vir hulle goed is. Kan hulle weer die wet van die Here herontdek en het lees en ontroer dit hulle. En word hulle opgeroep om na hulle huise te gaan en een feestmaal te vier, want het is een dag van toewijding aan die Here. En ek wil jou oproep, kom ons sien ook hierdie Sondag geleentheid as so een dag van toewijding aan die Here. En ja, elke Sondag wat ons hierdie jaar so as kruingemeente saam gaan kom en ek doen een beroep op jou om getrou te wees, om hierdie eredienste van jaar te luister, saam met ons mee te leef. Want in hierdie geleentheid kom sê Nehemia en Jakob sê die Here vir hulle, gaan na julle huise toe, gaan na julle stede toe en gaan vier saam fees. Want dit is 'n dag van toewyding van die Here, maar dit is ook 'n dag van omgee vir hulle wat niks voorberei het. Geleentheid om ook weer van jaar uit te reik na mekaar en mekaar se hande sterk te maak. Moenie Sondag mis nie.